Ek het 'n paar minute om die woord te bring. Ek wil graag hierdie woord aflewer. Ek wil hê Natasha sê op die klavier bly. Ek sal jy net vir my hierdie gitaar gee asseblief. Dankie om by die span, ek kan net vir jou kan jy gaan sit. Natasha bly net daar. Ek wil met jou 'n paar minute praat oor ry die golwe van 2026. En miskien sê jy vanaand, ag nee, Here, asseblief, nie nog golwe. Ek het al golwe beleef in 2025. Dit het my stikkend gestaan, my oorweldig. Miskien smag jy dat dit moet eerder nie 'n see wees nie, nie 'n oseaan wees met golwe nie. Miskien smag jy dat dit by die volgende wees. Kan iemand my net help met die kikker asseblief? Wat sê jy? Dat jy smag dalk vanaand, dit moet 'n stil taal wees. Dit moet rustig wees, dit moet stil wees. Dan kan 'n advertensie van die dogtertjie wat sê, stil, stil, rus. En miskien voel jy, ja, 2025 was net te veel, was net te erg. Ek soek 'n dam van vrede. Ek soek 'n meer van vrede. Daar moet nie golwe wees nie. Maar ek het 'n woord vir jou. Dat 2026 gaan nie 'n stil jaar wees nie. Dit gaan 'n besige jaar wees. Dit gaan 'n bedrywige jaar wees. Dit gaan 'n jaar wees van golwe. Dit is net die foto langsaan. Dit gaan golwe wees. Want hierdie golwe gaan jou en my herposisioneer. Amen, glo jy dit? Dit gaan jou herposisioneer. En ek kry dit van 'n skrifgedeelte in Jona 2 vers 3. Hy sê, en julle ken die verhaal van Jona wat weggevlug het van die roeping, van die opdrag wat God vir hom gegee het. En kyk wat skryf hy. In Jona 2:3 sê hy, U het my in die diepte gegooi, in die hart van die oseane. Seestrome het my omring, al U golwe en branders het oor my gespoel. Hy sê nie die duiwel se branders nie. Hy sê nie die duiwel se golwe nie, hy sê U golwe, U branders het oor my gespoel. En as iets met daai woordjie van diepte, ander vertalings sê, U werk my in die diepte. U laat my, U gryp my en U gooi my in die diepte. En ek wil vir elke persoon hier vanaand sê wat gewoond is om in 'n tydperk in te gegaan het van die vlakwaters, van vlak godsdiens, van 'n vlak geestelike lewe, waar jy miskien verkies om op die strand te wees. Jy wil nie uitwaag in die water, in die see, in die dieptes nie. Ek het 'n woord vanaand vir jou, pas op, dat die Here jou nie in 2026 gaan gryp en jou in die dieptes gaan ingooi nie. Amen. Dis wat die Here met my gedeel het, dat ons het nodig om dieper te gaan. Kerk, hoor vir my, ons het nodig om dieper te gaan. Amen. Ons kan nie meer in vlakwaters funksioneer nie. Weet jy, hoekom kan ons nie in vlakwaters funksioneer? Ek was op 'n jong ouderdom, nog op skool, was ek deel van 'n Lifesavers Club, Blue Water Bay Lifesavers Club in Port Elizabeth. En buiten dat hulle jou geleer om te swem en om fiks te wees sodat jy ander mense kan red, het hulle ons geleer om golwe te lees. En hulle het onder andere vir ons geleer van 'n dampergolf. Jy al gehoor van dampers? Dampers. Kry jy 'n damper daar diep? Nee. Wie waar kry jy 'n damper? In die vlakwater.
waar jy lekker speel in die vlak water. Ewe skielik kom 'n damper, dan staan 'n damper op. Teen jou. Wanneer hy jou vat, voel jy sy krag. Jy voel elektrisiteit. Maar ek weet nie of jy al deur 'n damper gevang is. Maar hy gryp jou. Maak nie saak hoe swaar jy is nie. Maak nie saak hoe lank jy is nie. Maak nie saak hoe groot jy is nie. Hy gryp jou. En dan vat hy jou. Dan tel hy jou op. Van hierdie aarde af. Tel hy jou op. En dan damp hy jou. Teen hierdie sand vas. En dit is asof daai golf dit lekker kry om jou gesig en hy sand in te druk. En elke gaatjie in jou liggaam word gevul met sand. Jou neus is vol sand. Jou ore is vol sand. Jou mond is vol sand. Alles is vol sand. Die vrouens doen sulke golwe, mannetjies golwe. Want daai golf gooi jou so, dat hy gooi jou uit jou klere uit. En dan staan die vrouens op. En die man se oë spring uit. En die man spring op met hulle swembroeke op hulle voete. Dis 'n damper wat jou totaal uittrek. Jou totaal seermaak. Jy probeer vernietig, verwoes. As jy daar opstaan, dan weet jy nie of jy noord is, of suid, of oos, of jy weet nie waar is die see nie, jy weet nie waar is die strand nie, jy sien mekaar, want nadat hy jou in die sand ingegooi, tel hy jou nog op en dan rol hy met jou, en hy tel nog weer sand op, en as jy bykom en jy staan op, dan lyk dit asof jy lanklaas by 'n toilet gewees het, soos wat die sand in jou broek vasgekeer is, en jy weet nie lekker hoe om uit te kom nie. Weet jy waar gebeur het? Dit gebeur in die vlak kant van die lewe, en dis wat ek vanaand vir hierdie kerk wil sê, kom weg van die vlakwaters, kom weg van die strand af, gaan na die diepwaters toe, waar die groot golwe van die Here is, wat jou wil oplig uit jou omstandighede uit. Kom aan kerk! Amen! Die golwe van die lewe is daar om jou en my te vernietig. Maar daar is ook golwe van God. U golwe, u branders, het oor my gestroom om my te herposisioneer. Want net soos 'n Jona probeer wegvlug het van sy roeping en van sy taak, die golwe van die Here oor hom gespoel en hom weer teruggebring na sy roeping toe en na sy taak toe. En ek profeteer vanaand oor hierdie gehoor, dat jy kan nie meer weghardloop van die roeping van God op jou lewe nie. Jy het gesê, jy wil maar net hier 'n gewone lidmaat wees, jy wil maar net hier wees om lekker kerk te hou, en jy wil net 'n preekie hoor, en jy wil net hier uitgaan en lekker koffie onder die tent wat nie meer daar is nie, gaan druk, wat een van die dae weer terug sal wees. Maar ek wil vanaand vir jou sê, pas op, dat die golf van die Here nie oor jou gaan kom en jou weer herposisioneer terug na jou roeping toe, terug na dit wat vir God jou geroep het nie. Maak nie saak hoe oud jy is nie, maak nie saak hoe jonk jy is nie, God gaan jou terugbring na dit waarvoor hy jou geroep het. En ek wil hê jy moet dit hoor vanaand, ek wil hê dat jy moet dit in 2025 hoor, God gaan jou terugbring vir dit waarvoor hy jou geroep het. Amen. Glo dit? Kom Oceaan, jy al ooit by die see gaan staan, en as jy oor die see kyk, dan besef jy is net so klein. Kan jy die see beheer? Kan jy teen die krag van die see te staan kom? So wanneer jy daar by die see staan, dan besef jy het geen beheer oor die see nie. Jy kan hierdie see nie manipuleer nie, jy kan nie beheer nie, jy het geen krag teenoor hierdie. En eers skielik wys die Here vir my,
dis hoe my teenwoordigheid is. Jy kan dit nie beheer nie. Jy kan dit nie keer nie. Wanneer hy homself wil kom manifesteer in 'n plek, sal hy dit doen. Ja, weet jy wat jy nodig het? Ons het nodig om dieper te gaan. Ons het nodig om die vlakwater te los en dieper te gaan in sy teenwoordigheid. Amen. Ons het nodig. Ek het 'n fliek gesien jare terug. Die fliek is gemaak in 1978. The Big Wednesday. Die Big Wednesday gaan oor 3 jong manne wat daarop uit is om die grootste golwe in die wêreld te gaan ry. Maar hierdie 3 jong manne het 'n mentor gehad. Frosty Hasson, wat hulle gecoach het, wat hulle gehelp het, wat vir hulle gesê, hierdie is nie kinderspeletjies nie. Hierdie is nie speletjies nie. Julle kan julle lewe verloor. Julle moet die golwe lees. Jy moet hoor, jy moet wag, jy moet volhard, jy moet geduldig wees. Jy moet kan opstaan wanneer ander nog wil lê. Jy moet inoefen. Jy moet jou bord ken. Jy moet gereed wees om daardie een oomblik te kan aangryp en dit te kan geniet wanneer daai golf jou vat. En toe ek weer dink aan daardie fliek, kom die Gees van die Here oor my en hy sê, ek wil 'n Frosty wees vir my kerk. Ek wil my kerk mentor om die grootste golf van alle tye wat op pad is, dat die kerk daardie golf kan ry. Ons mag dit nie mis nie. 'n Kerk hoor vir my, ons gaan dit nie mis nie. Ons gaan dit maak, ons gaan hierdie golf ry kerk. Ons gaan die golf lees. Wat is die golf van herlewing wat op pad is om te breek oor die kerk. Die Here is besig om sy bruid gereed te kry. Amen. Die Here is besig om elke een in hierdie plek gereed te kry, afgesonder te kry, skoon te kry, te herposisioneer, om jou op 'n plek te kry, wat jy werklik die teenwoordigheid van die Here kan huisves, binne in jou eie huis. Ons breek die leuen wat sê dat die teenwoordigheid van die Here is net Sondag in 'n gemeente. Die teenwoordigheid van die Here moet sterk wees binne in jou dag. Die teenwoordigheid van die Here moet sterk wees in jou besigheid. Die teenwoordigheid van die Here moet sterk wees binne in jou huis. Kom aan kerk, ek en jy het nodig om te besef dat die grootste golf is op pad. Dis die grootste golf van alle tye. Dis die teenwoordigheid van die Here. Weet jy wat die wêreld nodig het? Is nie beter predikers nie, is nie beter politikuste nie. Weet jy wat die wêreld nodig het? Is nie meer geld nie. Weet jy wat die wêreld nodig het? Is die golf van God se teenwoordigheid, nie net in kerke nie, maar in die teenwoordigheid van die Here buite kan kom, dat die teenwoordigheid van die Here die wêreld tref. Die teenwoordigheid van die Here Pretoria tref. Kom aan kerk, kom julle saam met. Dis wat die kerk wêreld nodig het. Ek begeer dit by my hele wees, wanneer mense na die paadjie afgaan, dat ons sterk by my sal wees, die Here is hier. Sit jy voor gesien, ek wag vir die dag dat mense, as hulle daai deur oopmaak, dat die Gees van die Here in my karsel kan kom. Dat mense nie op hul voete kan staan, weet jy, teenwoordigheid van die Here nie. Dit moet nie 'n aansit besigheid wees nie. Weet jy hoeveel dienste staan jy voor? Dan bid ek terwyl die aanbidding besig is om te gebeur. Ek hoor die volk van die Here is besig om God te aanbid. En dat ek sê, o Gees van die Here, kom in hierdie plekke. Dit gaan nie oor 'n mens nie, dit gaan nie oor 'n man nie, dit gaan nie oor 'n persoon nie, dit gaan nie oor musikante nie, dit gaan nie oor aanbiddingspan. O Here, dat almal bewus word dat die Here in hierdie plek ingekom. Kerk, kan jy dit saam met my net beleef en ervaar, dat God se Gees in 'n plek sal inkom, dan gaan liturgie gaan by die agterdeur uit. Jou gewoontes gaan by die agterdeur uit.
Jou maniere gaan by die agterdeur en dan kom jy agter, jy is nie meer op die strand en of op die swakwater waar jy goed kan manipuleer en kan skuif en kan beheer nie. Ek soek 'n diepte in die Here hierdie jaar, wat jy kan besef, jy kan dit nie manipuleer nie. Jy kan dit nie stop nie, jy kan dit nie keer nie. Ek sê, o Gees van die Here, kom, Here, kom, vat ons, gryp ons. Ek gee vir die absoluut toestemming, Here. Die leier van die gemeente gee die toestemming. Kom, gryp hierdie kerk, Here, gryp ons en gooi ons in die dieptes. Gooi ons dat die golwe van die Here oor ons spoel, want dan gaan hy alle hardnekkigheid, alle hardkoppigheid, alle koolkopigheid sal hy uit jou uitspoel, uit jou uitvas, daai nonsens, daai geaardheid van jou, daai stinkende geaardheid, die Here as hy jou gryp, halleluja, vat hy jou nie bioscoop toe nie, hy vat jou operasiesale toe, en hy haal hy klipharde hart uit, en hy maak 'n splinter nuwe hart, daarvore 'n sagte hart, amen, hy sê, kom, God van die Here, kom, Gees van die Here. En daarom, toe ek gaan afsonder het, die Here die tyd vir my gewys, dieper kerk, dieper. Ons gaan nie meer net lekker dienste hê nie. Kan ek dit weer sê? Ons gaan nie meer net lekker kerk hou nie. Ons gaan in 'n plek wees waar God se Gees so gaan oorvat en so gaan beweeg. En dat die golf, een na die ander golf van sy heerlikheid gaan oor ons spoel. Dat elke keer wanneer jy in so 'n teenwoordigheid van die Here kom, gaan jy verander word. Gaan jy verander word. Gaan jy verander. Gaan jou posisie verander. Gaan jou stagnasie en die onaktiwiteit. Jy gaan absoluut geactiveer word deur die Gees van die Here. En niks gaan jou keer nie. Niks gaan jou stop nie. Dan gaan jy 'n pastoor wees wat jou probeer aanmoedig nie. Dan gaan jy 'n aanbiddingsleier wees wat probeer om jou te aanmoedig nie. Dit gaan net spontaan kom van die vloei van God se Gees. Gaan totaal oorneem. En daarom het ons net gevoel, kerk, ons as gemeente wil leer hoe om die teenwoordigheid van die Here te huisves. En ek dank die Here vir 'n man soos Pastor Patrick Jansen van Rensburg, die direksievoorsitter van die GPK, wat 'n handleiding uitgebring het, wat die Here met hom gepraat het, by pastorale konferensie het dit met ons gedeel, by die assosiasie bijeenkomste het dit met ons gedeel, dis so in lyn met die Here met ons hier in Montana ook deel, en so bevestiging, en is deurgegee vir die hele denominasie van ons GPK, dat almal gaan hierdie jaar daarna streef om dieper te gaan en die teenwoordigheid van die Here te huisves, soos ons nooit vantevore. En daarom, môreoggend, vroeg gaan ek op die Shalom infogroepe, gaan ek hierdie handleiding release. 52 weke toewydingshandleiding, 'n jaar van ontmoeting en vorming en daaglikse gemeenskap met God. Gaan ek release môre. Ek vra die hele gemeente, kom ons versprei dit, soos nog nooit vantevore. En kom ons inspireer almal, op al jou groepe, op al jou WhatsApp groepe, sê vir dit dieper, hierdie jaar gaan ons dieper, ons gaan die teenwoordigheid van die Here huisves, soos nog nooit vantevore, en ons gaan dit leer, en ons gaan leer van 12 pilare, wat die posisionering gaan veroorsaak, dat jy kan staan en bly op jou surfboard, op die golf van die teenwoordigheid van die Here. En hierdie 12 pilare is opgedeel, 3 gaan oor die binneste drang, honger, ek soek weer van die Here, verwagting, ek verwag 'n beweging van God, intimiteit, nader aan die Here. Die volgende 3 pilare is die karakter van 'n surfer, karakter van iemand wat die Here soek, heiligheid, God is heilig, dan moet ek jy is, ons maak spasie vir die Here, nederigheid, hoogmoed sink, hoogmoed laat jou sink, maar nederigheid laat jou dryf. En nederigheid gemaak dat ons kan hierdie golf kan oorgaan, los die vlakke kus, gee oor,
dat die Here se Gees jou vat. Die volgende 3 pilare is daaglikse wandel. Bewustheid, hy is nie net in die hemel, hy is hier, hy is nou hier. Die Here is hier nou. Aanbidding. Aanbidding maak dat my kop bo kan die skyn van die lewe kan uitstyg. En dat ek God midde van my omstandighede, midde van die God kan aanbid en sy naam kan geloof. Sê dat, Here, al sien ek dit nie nou nie, weet ek dis die rigting wat jy wil hê, dat jy ken, en dat jy gaan na die laaste 3, is die krag van saamleef, gehoorsaam, om het dadelik te doen. Te veel van ons, wat die Here vir ons opdrag gee, het verskriklik verskonings, maar hierdie gemeente sê, Here, nou gaan ons dit doen. Amen. En dan eenheid. En dan in die atmosfeer van liefde. Dis die 12 pilare wat gemaak dat die teenwoordigheid van die Here so geactiveer gaan word in jou huis, in jou besigheid, in jou voertuig, binne hierdie gemeente. Amen. En daarom wil ek 'n profetiese verklaring maak en ek wil hê, kom ons staan op terwyl ons dit as 'n gemeente saam gaan doen. Vir 2026. Kom ons verklaar dit saam. Ons verklaar dat 2026 die jaar is om dieper te gaan. Dieper in God se liefde, dieper in sy woord en dieper in sy teenwoordigheid. Ons kies om sy aangesig te soek, sy stem te hoor en sy heerlikheid te dra in elke byeenkoms, in elke distrik en in elke kampus. Ons leef met 'n heilige honger, 'n rein hart en 'n lewe van oorgawe en geloof. Ons fokus sal wees, soek sy teenwoordigheid deur die Heilige Gees. Groei in geestelike volwassenheid deur woord en gebed. Wandel in waarheid en liefde deur aanspreeklikheid. Shalom is 'n plek van ontmoeting, waar God teenwoordig is, mense verander word en sy heerlikheid woon. 2026, ons gaan dieper in sy teenwoordigheid en daar funksioneer. Ons gaan daar woon, ons gaan daar vertoef en ons gaan daar bly. Ek is moeg vir net 'n besoek van sy teenwoordigheid. Ek soek 'n blywende teenwoordigheid van die Here. En as jy saam met my glo, sê amen. Sê dieper. Sê Here, ek gaan dieper. Gee nou vir die Heilige Gees toestemming. Sy Heilige Gees, gooi my dieper. Ek sê, pa, wat het nie gesê nie, maar jy is bang. Die Heilige Gees is 'n gentleman. Wil jy iets anders hê as al die ander jare? Wil jy iets anders te beleef as 2025 en 2024 en 2023, 2022 en en 2020? Wil jy iets anders te beleef? Sê saam met Heilige Gees, ek is beskikbaar. Gooi my in die dieptes. Laat die golwe en die branders vir my spoel. Maak my honger. Maak my met verwagting. Ek soek meer van die Here. Dankie, maak my skoon. U herposisioneer my. Ek is gereed. U skuif my nader aan die teenwoordigheid. Dankie, Here. Ek is gereed. In Jesus naam. Amen.